Goeiedag, ek is blij dat jy weer ingeskakel het by ons oordenking. En ek wil jou so vraag, het jy ooit gewonder hoekom ons lig van die wereld genoem word? Wat maak lig so speciaal en uniek? En daar is waarschijnlijk een klomp goeie antwoorde en een van hulle is dat lig reflecteer. Maar een flauw lig reflecteer nie eindelijk nie. Ek dink die Bijbel gebruik die term lig nie net vir wat het doen nie, maar omdat het reflecteer en dit betekenis gee. Op iets anders, een licht wat skyn deur my. Jy kan selfs dink aan vuur, die hitte kan op 'n afstand gevoel word. Hoe groter die vuur, hoe meer voel jy die hitte. Ons het 'n ritme wat praat van die muurprop waar jy ingeskakel is by God. Wanneer jy 'n gloeilamp inprop, wat gebeur, hy skyn. En so moet ons ingeprop bly by God, sodat hy mense se lewens kan aanraak, deur my en jou, sodat die lig deur ons kan skyn, kan reflekteer. Nie om raak gesien te word nie, maar dit wat ons reflekteer is Jesus. Kom, ek lees vir jou een mooi gedeelte in Johannes 12 van vers 36 in die Nuwe Lewende Vertaling. Hy sê, terwyl julle nog die lig by julle het, moet julle aanhou glo in die lig, sodat julle kinders van die lig kan wees. Soos ek die vraag vir jou sou vra, hoe lyk die lig wat deur jou skyn? Want as ons lig reflekteer en ons reflekteer Jesus en sy liefde en sy geduld en sy genade, is dit wat mense moet sien, is dit wat ons vir mense moet wys. So kan nie iets anders te weergee, dit wat hier uit my hart kom, dit wat uit my optrede kom, dit wat hier van my lewe af reflekteer, moet die lig en die heerlikheid van Jesus wees. En dan sê Jesus vir ons, hou aan glo, moet nie toelaat dat daar 'n kraakie in jou vertroue en jou geloof kom in Jesus Christus nie, hou vas aan hom, want hy is die bron van krag, hy is die bron van lig wat deur my in jou lewe skyn. Mag jou lewe vandag net skyn van sy liefde, van sy heerlikheid, van sy genade. Ek bid graag saam met jou. Hemelse Vader, ons is nietige mense, maar ons het so nodig dat u deur ons skyn, dat u heerlikheid, Here, vanaf die oppervlakte van ons hart reflekteer oor die grootheid en liefde van wie u is. Lei ons asseblief daardeur, Vader, in Jesus naam. Amen. So gaan skyn as kinders van die lig, mag die Here jou baie ryklik seën vandag.